begin, as jy kan onthou, laasweek se boekie op die eerste bladsy, het ons begin, en daar was die verduideliking oor die gees, die definisie van die gees, die siel, die vlees, die hart, die nous en verstand, as jy kan onthou. En ons het deur dit gewerk en by wedergeboorte uitgekom en gesien wat dit alles is. En ons het gesien hoe dat geeste in ons in kan kom, wanneer ons hulle toelaat. En hulle kan ons beïnvloed en hulle kan ons lewe oorheers en ons lewe oorneem, ons tonge gebruik, ons monde gebruik. Hulle kan eintlik heeltemal in ons lewe en ons sal op die agtergrond wees. En ek het die mooi verduidelik van die man wat in die tempel was toe die Here Jesus daar aangekom het, wat al die jare kerk toe gegaan het, maar die dag toe Jesus daar inkom, toe kan die Gees, die Heilige Gees, kon daai duiwel nie voor in stand hou nie. En hy het opgespring te midde van die woord wat die Here gelees het en gesê, ha, wat het ons met u te doen? Jesus Christus, Seun van God, as jy dit kan onthou, en die Here het onmiddellik die duiwel beveel om uit te gaan. So al die jare het hy kerk toe gegaan met 'n duiwel in hom. So ek wil dit net duidelik maak vanmôre dat jy dit kan weet. Moenie alle gelowiges net op dieselfde vlak sit nie. Daar is gelowiges wat 'n dieper verhouding met God het. Daar is gelowiges wat nie meer wedergebore is nie, wat dit verloor het. Ons gaan daarna kyk vanmôre. Ek wil dit vir julle bewys, want die kerke leer nie hierdie goed vir hulle mense nie. Dis net business as usual. So, ek kan dalk vanmôre hier sit en jy het dalk u wedergeboorte verloor deur lou te word, want die Here se woord sê, as jy lou geword het, dan spoeg ek jou uit my mond uit. Nou waar is die mond? Is deel van die liggaam van Christus. Hy sê, as jy lou geword het, dan spoeg ek jou uit. So jy is nie meer deel van die liggaam nie, al sê jy is 'n gelowige. So mense wat vir u preek een keer gered, altyd gered, is 'n leuen. God sê, ek spoeg jou uit. Verstaan dit vanmôre? Ja, maar ek is 'n kind van die Here. Jy kan jou kindskap verloor, broer en suster. Daarom sê Paulus dat ons na volwassenheid toe moet groei. Hoekom? Sodat as ons volwassenes is, dan kry ons 'n erfporsie. Eers as ons volwasse gelowiges is. Ons kan ons kindskap verloor. OK. Ek dink dit was nou 'n treffende intro, is dit nie? Dink jy nie so nie? Dink jy daaraan vanmôre? Hoeveel gelowiges sit, of hulle noem hulle self gelowiges, mense sit in die huis van die Here of kerke vandag en dink hulle is gered en hulle is op pad hemel toe. En hulle is nie. Daar's mense wat begrawe word, wat dominees oor die grafte, oor hierdie mense praat en die wonderlike lewe wat hulle gelewe en die koeksisters wat die tannie gebak het vir 25 jaar en al hierdie wettiese goed waaronder die kerk hulle ingebring het. Maar daar was nog nooit 'n wedergeboorte in die gees nie. OK, daar's een ding om te sê, my pa was in die enige kerk en daarom gaan ek enige kerk toe. Of as iemand jou vra wat 'n kerk is, jy sê ek is nie enige kerk, want my pa is in die enige kerk. Kan jy dit verstaan? Dit wys jou sommer klaar, hy is nie wedergebore nie. Hy gaan na 'n kerk en 'n denominasie toe. En dis wat God wil hê, nie God wil 'n verhouding met jou en my hê. Buite die kerk, buite die sisteem. Tot Jesus het sy rug op die kerk van sy dag gedraai en uitgestap uit Jerusalem uit na Johannes toe, wat buitekant die dorpkerk gehou het, wat ook 'n priester kon geword het, want sy pa was 'n priester. So hy was in die Levitiese priesterdom. So Johannes kon ook 'n priester geword het. Maar hy verkies om uit die sisteem uit te kom en het buite begin 'n kerk hou. Dat tot die fariseërs toe gekom het en gevrees het en gedink het, wel dat ons maar laat doop ook, want as Johannes dalk reg is, weet ons is ons al twee kante. Dis ons 'n dubbelhartige persoon. Hy wil sy brood aan al twee kante gebod en ek kan nie dit verstaan. Maar as dit nie so is nie, dan wil ek dan ten minste dit doen. Of so, kan nie verstaan. Jy kan dit nie so doen nie. Jy moet 'n waaragtige omkeer in die lewe hê. En die Gees opgewek word. Dat jy met die sielslewe klaarmaak. Jesus sê, as jy nie jou lewe verloor nie, dan kan jy nie my lewe kry nie. So, ek het 'n lewe wat ek moet verloor. Dit is my eie selflewe. Dis alles wat met Japie te doen het. Ek moet dit verloor. Want dan
wanneer kan ek Christus se lewe in my inkry, in gestalte in my kry. So Jabie is heeltemal op die agtergrond, hy leef nie meer nie, Christus leef nou in hom. Hy is waaksaam oor sy woorde wat hy spreek, dat dit nie vleesgedrewe is nie, maar dat dit geesgedrewe is, want geesgedrewe bring lewe in 'n mens se hart. Amen. OK, jy verstaan nie. Maar ek wil 'n bietjie dieper daarna kyk, want die algemene gelowige weet nie eers dat ons uit 3 dele uit bestaan. Die mense wat vandag in die kerke sit, weet nie eers dat ons uit 3 dele bestaan nie. Glo vir my werklik vry vanmôre. Hier by my leer jy dit, sodat jy kan verstaan, daar's 'n geesgedeelte en God kan net in gees en waarheid alleen aanbid word. Nie deur my siel nie, want my siel is nie gees nie, en ook nie deur my liggaam nie, want God sê, hierdie liggaam kan nooit in die koninkryk van God ingaan nie. Hy moet oorkleed word met heerlikheid. Dit beteken, ek moet hom aflê, en ek gaan 'n nuwe ene kry. Maar alleenlik as ek hom aflê, verloon. Want dis die ouetjie wat jy sien elke dag wat lewe in die straat. Dis die ouetjie wat jy mee praat. Maar binne is 'n ander ouetjie wat opgewek is met die wedergeboorte. Hy is die geestelike ouetjie. Maar hierdie ouetjie is partykeer baie swaar en baie sterk. En hy sal die innerlike gees nie kans gee nie. Hy sal vleeslike taal praat, vleeslike dinge doen, en dan kan jy nie verstaan dat dit ouers wat kerk toe gaan, wat daarom sê Jesus, kyk na die boom se vrugte. Want dit wat lewe in die boom gee om die boom te laat groei, dis tog die vrugte wat hy gaan dra. So as jy na sy vrugte kyk en jy sien dis vleeslike vrugte, dan kom jy skielik agter, maar hierdie ou is nie geestelik nie. Hy het net so dun laagie. En as jy daai dun laagie afkrap, dan sien jy wat is eintlik nog nie eens wedergebore nie. Hy het waaragtig nie 'n verhouding met God in die binnekamer. OK, jy verstaan, is een ding om 'n gelowige te wees, maar daar is sekere beginsels, as jy 'n gelowige geword het, of sekere bewyse, kom ek sê ons sê dit bewyse. Bewyse beteken jy 'n gebedslewe, jy spandeer tyd met die Here, met die woord, jy doen Bybelstudie, daar's 'n honger en daar's 'n dors om meer van die Here af te weet. Kan jy sien, dit is vrugte wat daarby pas. En as jy vanmôre nie van daardie vrugte dra nie, dan wil ek vir jy ernstig waarsku vanmôre. As 'n tannie gister oorlede daar in Jongsfontein of eergister. Dis net so, broer en suster. En dis in 'n plek waar ons dink ons is heeltemal veilig en jy kan nooit so iets gebeur nie. Ek wil vir jy sê, boosheid loop oral rond. En daarom moet ons waak en bid. Iemand het my gesê eendag, ja, maar die Here beskerm my, ek pleit net die bloed van Jesus. Toe sê ek, ou broer, jy verstaan die Bybel nie mooi nie, want die Bybel sê jy moet waak en bid. Jy moet nie net bid en gaan slaap nie, jy bid en probeer aan jou venster sit, dis die waakgedeelte. Jy moet jou deure sluit, jy moet menslik moontlik alles doen om jouself te beveilig, dis die waakgedeelte. En dan bid jy, en dan, deur gehoorsaamheid omdat jy gewaak het, dan kom God in die beskerming. Want jy dit verstaan vanmôre. Mense is ongehoorsaam, gelowiges is ongehoorsaam, en agterna wil hulle vinger vir God wys. En sê, ja, maar hoekom het die Here dit toegelaat? As jy teruggaan, dan kom jy agter, dis ongehoorsaamheid wat hierdie goed gebring het oor hulle. As die Jood nie die bloed oor die kusyn gesmeer het, soos wat hy beveel was om te doen nie, sou hy sekerlik sy eersgebore seun verloor het. Glo my. Nie omdat hy 'n Jood was, sal God verby hom gegaan het. Die God sou hom geslaan het, sy eersgebore seun sou gesterf het. Hoekom? Want die bloed van die lam is nie aan die deur kusyn nie. Verstaan jy dit vanmôre? OK. So, ek wil net hier nog 'n ding duidelik maak. Ons kan glo, maar geloof sonder werke is dood. Verstaan my mooi vanmôre. Ons kan glo, want die Bybel sê, glo in die Here Jesus Christus en nou is jy gered. Maar dit is daai oomblik gebeurtenis. Ek glo in God, of ek glo in die Here Jesus Christus, ek neem hom aan en nou is hy myne, hy leef nou hier binne in my, hy was buitekant altyd. Onthou dit totdat ek tot bekering kom, die oomblik wanneer ek hom innooi in my tempel en dan word ek 'n tempel van die Heilige Gees. Ek is nie outomaties 'n tempel van die Heilige Gees nou dat ek kerk toe gaan. Daar is 'n stap van my kant af om te sê, Here, ek nooi in, ek wil hê jy moet my tempel kom vul.
Ek het 'n verantwoordelikheid nou. En nou, as hy in die tempel inkom, nou begin hy vir my sê, ek hou nie van dit in jou lewe nie, ek hou nie van dit in jou lewe nie, ek hou nie. En nou begin ek stelselmatig al die slegte vrugte van die ou mens aflê. Hoe? Die Bybel sê, julle is nou saam met Christus gekruisig. Julle doen nie meer daai goed nie. Paulus skrywe, hy sê ons was almal oorheerders op 'n tyd, ons was almal afgodedienaars, hy sê maar ons het ons bekeer van daardie goed af. Ok, ons kan nie aanhou met dit nie. So, kom ons lees daar by 1 Korintiërs. Lees saam met my asseblief. Bladsy 2. Ek wil net sê hierdie is 'n diepte studie oor die gees, die siel en die liggaam. En jy het dit regtig nodig. Daar's mense wat vandag hulle asem uitgeblaas het wat in die graf is en nie 'n idee het wat hulle hele lewe uitbestaan het. Nie 'n idee het hoe dit werk en waarmee God kommunikeer. Nie 'n idee dat jy uit jouself kan praat, dat jy uit jou liggaam uit kan praat en dat jy uit jou gees uit kan praat, dat daar 3 stemme in jou is nie. Niemand weet hierdie goed nie, hulle leer dit nie vir mense nie. Hulle gaan net kerk toe terug, want dit is alles deur die sielskrag wat dit gedoen word. Ok. Saul het deur sy sielskrag, onthou ons het laasweek daaroor gepraat, as jy mooi kan onthou. Saul, die gees van God het hom verlaat, sê die Bybel, en 'n bose gees het oor Saul gekom. Maar dit het nie beteken dat hy gevegte verloor het nie. Hy het nog net soveel gevegte gewen, soos wat die gees van die Here altyd nog by hom was vir 'n tyd lank. Dis hoe genade God is. Verstaan dit vanmôre? So, toe God se gees hom verlaat, het nie beteken dat hy nou verloor nie. Hy nog steeds deur sy sielskrag dinge kon doen. So dit wys hoe sterk ons sielslewe werklik is. Dat ons deur ons siel kan dinge doen en ons kan dink dis God wat deur ons werk. Hey, verstaan dit vanmôre. Ek kan stadig met die werk, want ek wil hê jy moet dit verstaan. Al doen ons net 1 bladsy vanmôre, ek wil hê jy moet dit verstaan. Dis hoekom ek sê dit is so belangrik dat hierdie reeks, dis die belangrikste reeks in die hele lewe. Glo vir my, van die hele Christelike lewe wat jy nog ooit gehad het, is hierdie die belangrikste reeks. As jy dit kan snap en kan verstaan. Ok, dis amper soos 'n biologie les. Jy het nooit geweet hoe lyk die liggaam nie, en ewe skielik kom die onderwyseres of die onderwyser, en nou leer jy stap vir stap, dis die hare, dis die oë, dis al daai goed, dis die dan sien jy nader aan binne-in, want jy sien nou net die uiterlike voete en die hande, en dan gaan hy dieper en dan leer jy, maar daar's 'n hart binne wat klop, en daar's are wat kan vernou, en daar's al hierdie, en nou begin die oë al groter rek, want jy het nie geweet, dat jy soveel dinge in die lyf, in die liggaam het nie. Kan jy verstaan? Nou dit is in die gees waarna ons nou gaan kyk en vir jy verduidelik, waar sit jou verstand? Waar sit jou wil? Hoekom doen ek baie keer my eie wil en nie God se wil nie? En tog sê die Bybel vir my, Jesus sê ek doen net die wil van die Vader. Maar tog as ek myself kry, dan doen ek my wil. Verstaan jy? Ok, so as ons dit kan leer en kan verstaan, dis eintlik soos 3 vertrekke waarna ons gaan kyk. En dit hang af van watter vertrek jy is. En uit daai vertrek uitwerk. Dis die goed wat jy oor jou gaan bring. Oor jou huis. Want hierdie is mos maar 'n huis waarin die Heilige Gees van God woon. Of 'n tempel, soos hulle dit noem. Maar ek wil hê jy moet dit ook verstaan. 'n Huis. Dink daaraan vanmôre. Hierdie is 'n huis. Wat is dit? Dis die huis van God. Waarin hy woon. Wat is hierdie gebou? Jagersbos se saal. Dis nie die huis van God nie. U en ek is die huis van God waarin God woon. So moenie dat 'n kerk enigiets anders vertel nie. En jy gaan ook nie kerk toe sodat jy die Here daar kan kry nie. Die Here is 24/7 in jou. Jy het nie 'n gebou nodig nie. Jesus het nooit in 'n gebou gepreek nie. Behalwe as hy in die tempel gegaan het en die Fariseërs geleer het en geskool het. Gewys het dat hulle die Bybel ken en die letter, maar hulle het geen gees by hulle nie. Verstaan nie vanmôre? Hy het buite in die veld kerk gehou, Here Jesus. Juis want hy het geweet die Romeinse Katolieke gaan kom en al die gelowiges kom daarna en hulle gaan massiewe geboue bou en hulle gaan mense soontoe trek sodat hulle self kan verryk
en God se naam skade aan doen en oneer aan doen. Okay, want ons mag nie pendelaars van die evangelie wees nie. Ek kan dit nie genoeg vir u sê nie. Ek kan nie op die TV preek en met geld bedel by mense nie. Dit is nie die evangelie nie. Dis pendelaars van die evangelie. Hulle verkoop hierdie woord van God en hulle gaan voor God staan daaroor. Want Paulus en Jesus almal skryf vir ons, julle het dit verniet gekry en verniet moet julle dit gee. Verstaan dit vanmôre? Okay, hulle kan nie eens, as hulle vir u vra om te kom sing in 'n Christelike kerk, te kom sing en nou sê jy, ek kom op een voorwaarde sing, ek wil geld net daarvoor nie. Wat is die motief dan daar agter gewees? Is dit om God te verheerlik? Is dit om God te vertrou? Is dit om God te glo vir dit wat hy vir jy sê dat hy vir jy sal sorg? Of is hy nou afhanklik van die arm van vlees? En God se woord sê, vervloek is jy wat steun op die arm van vlees. Jy moet in die geloof na God toe kyk. Verstaan dit? Okay. Die kerk het vir ons gelieg, broer en susters. Al die jare vir ons gelieg. Hulle het geld by ons gesteel. Okay, verstaan dit? God het 'n blymoedige gewer lief. Jy gee waar die Heilige Gees vir jou sê om te gee, want nou kry jy 100voudig geoes op dit wat jy gee, waar God vir jou sê om te gee. Maak seker dis ons stem, want ons het nou nog gehoor, ons het 3 stemme. En dat jy nie uitgee, sodat almal moet sien jy gee, want dis Japie, dis die siel. Okay, die vlees wil nog verder gaan. Hy wil nog hê die mense moet nog sien op, so jy baie nog die geld hier rond, dat almal kan sien, en dan gee jy dit vir die boemelaar. En jy sien, ons gaan weer aan goed werk, want dit is die lewe van die gelowiges. Glo my, 'n gelowige wil vir almal wys, hy is 'n gelowige, en wanneer jy vir iemand wil wys, jy's 'n gelowige, het jy klaar die toets gedop, want dan is jy nie 'n gelowige nie, want dit kom van binne, en dit kom nie van buite nie. Hey, verstaan dit vanmôre. Right, kom ons kyk. Ek wil net sê my gebed is dat die Here hierdie lering sal neem en dat die Here verandering in ons harte sal bring. Regtig ware verandering in ons harte, dat ons dinge heeltemal anders sal aanskou uit 'n ander oogpunt uit. Ek wil hê jy moet al die dogmas en al daai nonsens wat jy geleer het tot nou toe, moet jy eenkant werk en jy moet nie daaroor redeneer nie. Ek vertel vir jy die waarheid, en as dit nie die waarheid is vanmôre nie, sal God my die hande kry daaroor. Okay, en ek vrees God, glo vir my vanmôre. Okay, so, dit wat ek vir jy gee, het ek deur gebid van die Here af. Dis nie net 'n ding wat ek gaan soek het, en nou gee ek dit vir jy nie. Ek het dit deur gebid van God af. So, dis lewendig hier binne in my. Dit moet jy verstaan. Dis nie letter wat ek vir jy gee nie, dis lewendig hier in my. En ek wil hê dit moet lewendig in u lewe wees. Okay, prys die Here. Okay, kom ons lees hier in Korintiërs 10, 17 tot 22. Omdat dis nou nog deel van laasweek se stukkie. Kan jy onthou ons het oor die nagmaal gepraat. Maar hier is nog so 'n belangrike stukkie, ons moet dit net vanmôre afhandel. Omdat dit een brood is, verstaan dit? As jy 'n brood sien, dan sien jy daar lê 'n brood. Mense het altyd gesê, "Ek koop 'n loofbrood, 'n loofbrood." 'n Loof klink so snaakse woord, nee. Ja, in die Afrikaans is dit 'n baie snaakse woord, maar in elk geval. So, ons sien 'n brood daar lê. So dit moet jy in die gedagte sien. Spark en stap, moenie dink aan die gesnyde brood wat plastiek is nie. Dink aan 'n hele brood, daar kom uit die oond uit, hy ouma broodjies wat so lekker is, hierdie een het ook al seker van hulle geëet. Sy so warm is die lekkerste dingetjie wat daar is. Okay, so dink aan 'n volledige brood. Jy sien 'n brood. Nou gaan ons verder. Hy sê omdat dit een brood is ons almal een liggaam. So wat sê hy? Dat ons almal deel van hierdie brood is. En saam maak ons hierdie brood uit wat daar lê. Ja. Wat is die brood? Die brood van die lewe is Christus. Hy sê ek is die brood van die lewe. En wat is ons? Ons is deel van ek is die brood van die lewe. Is dit nie vanmôre nie? So ons is almal stukkies brood wat hier sit vanmôre, wat deel uitmaak van daai hele broodjie wat daar lê. So, wat sê ek vanmôre? U is 'n liggaam. U kan nie 'n stuk van die brood afbreek en sê, u gaan nou daai stuk brood by 'n ander stuk brood probeer, by 'n ander brood probeer aanpas nie.
dis wat ek wil hê jy moet mooi verstaan vanmôre. Ok, so as jy nie die lering so gaan verstaan nie, dan gaan dit nie tot die deur dring nie. Ons is nie 'n kerkorganisasie nie, ons is interkerklik. Ons doen nie die ander goed wat ander kerke doen nie. Ons wil u leer om 'n verhouding met die Vader te hê, want dis wat belangrik is. Môre as jy die plek toemaak, al die kerke brand af, dan is jy nie een van die ouens wat hy en sê ek moet maak en jou kerk toe gaan, want die kerk is nou toe nie. U is nie, want u is die kerk, u die verhouding, Christus woon in u. Ok, is jy by my? Jy kry 'n ander gelowige, nog 'n ander gelowige, en woeps, daar sê die Here wat 2 of 3 is, daar is ek. Onthou dit vanmôre. Sisteme gaan God afbreek, tot daar niks oor is nie. Al sisteme wat gaan oorbly, kerksisteme, luister mooi vir hom Jabie vanmôre, wat gaan oorbly in hierdie jaar of 2 jaar of 3 jaar wat kom, al wat gaan oorbly is staatskerke, wat 'n boodskap van die parlement afkry en sê, julle praat daaroor, wat elke week 'n man daar agter in die banke sit en kom luister wat preek daar ou daarvoor, want as hy enigiets preek, wat hulle nie wil hê hy moet preek nie, dan arresteer hulle die pastoor, hulle gooi hom in die tronk. Kyk maar wat gebeur in China, en kyk al daai plekke. So verstaan dit vanmôre. Ok, so die enigste kerk wat gaan oorbly met 'n gebou gaan wees, en dis die scary deel, want almal wil altyd na die gebou toe gaan, na die kerk toe gaan. En dis die gevaar deel, want dis die kerk wat gaan oorbly aan die einde van die dag. Dis die staatskerk. En ek wil vandag vir u sê, en ek wil dit sommer so ronduit vir u sê, dat die NG Kerk, ons moet baie versigtig wees met die NG Kerk om 'n naam te noem hier vanmôre. Maar hulle vry na die EFF, hulle het 'n vergadering gehad 'n week en 'n half terug, met die EFF se leiers, die EFF wat boere vermoor op plase. En hulle vergadering mee, hulle vry na die EFF, dis hoekom ek dit so stel vir julle dat jy dit nooit kan verstaan vanmôre. Hulle het 'n hofsaak wat nou kom in April maand, ek dink dis die 25ste of die 26ste April, is daar 'n massiewe hofsaak wat Bartlett hulle hof toe vat, want hulle het 'n stemmery wat wettig was omgedraai en gesê dis nie meer wettig nie. En die hof gaan hulle forceer om dit goed te keer en terug te bring. Maar daar's politiek wat agter sit. So al daai goedes het gebeur, en ek wil vir julle sê dat dit onderling gereël. Glo jy vir my vanmôre? Maar die NG Kerk se leiers weet, dat as hulle dit toelaat vir een, en dis wat gebeur, toe hulle die stemmery deur het hom getoets om te sien, want dis hoe alles werk. Jy dink die taxi sou verniet optogte, nee, hulle toets om te sien wat gaan gebeur, die dag as hulle dit regtig gaan doen. Alles werk so, alles werk deur media. Daarom is dit so belangrik om 'n verhouding met God te hê, broer en suster. Dit is verskriklik belangrik. Jy moenie 'n lei gelowige wees nie. Jy moet by die Here hoor. Kom ek sê vir julle, as Josef 'n lei gelowige was, dan het hulle Jesus vermoor. Ek weet dis God se seun, maar verhoor my mooi uit. Toe die engel by hom kom en hom wakker maak, en sê staan op, vat die vrou, vat die seun en vlug Egipte toe, want Herodes soek sy lewe. As hy 'n lou gelowige was, sou hy nie die stem van God deur 'n engel gehoor het. Hoor mooi wat ek vir u sê vandag, en dis wat ek vir u wil bybring, dat u kan verstaan. As jy hierdie goed verstaan, gaan jy verstaan, as jy die stem van die Here hoor, hoe klink die stem van die Here, en hoe klink Jabie se stem, en hoe klink die vlees se stem, wat Satan neerwerk. Ok, jy moet dit verstaan, want mense sê altyd, leer om die stem van die Here te hoor. Hulle skryf boeke daaroor en allerlei goed. Ek wil jy sê, as jy hierdie lering deurgewerk het en jy hoor nog nie die stem van die Here, dan moet jy waaragtig bekeer. Want ons is veronderstel om almal die stem van die Here te hoor as gelowiges. Die pastoor maak hom nie heiliger omdat hy die pastoor is, of die profeet heiliger omdat hy die profeet is nie. Want Jesus sê in Hebreërs 1 vers 1, wat sê hy? Kom ons gaan lees dit. Ek wil dit hê, jy moet hierdie goed, want die kerke leer ons ander goed. Kom ons kyk mooi wat sê Hebreërs. Ekskuus, is nie deel van die boekie nie, maar ons loop om lekker sommer die pad so vanmôre. Hebreërs, daar was het lees. Maar mooi wat sê die woord van die Here. Nie die kerk, God se woord. Nadat God baie keer en op baie maniere in
in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun. So by wie moet ons nou begin? Wat sê Jesus? Jesus sê, die wet en die profete was tot op Johannes. Wie was Johannes? Hy was die laaste profeet van die Ou Testamentiese dispensasie. Maar Christus het gekom en gesê, nou hoef julle nie meer by hulle te hoor nie. Julle kan nou self by my hoor en hier getuig die Vader van die woorde wat Jesus sê. Hy sê, nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders, deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek, deur die Seun. Hoekom? Wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. So by wie moet ons hoor? Met wie moet met ons praat? Ek vra u vanmôre. Die Heilige Gees van God, hier staan dit geskrywe. So as u ry na 'n plek toe om te hoor wat 'n profeet sê, dan wys dit dat u nie 'n binnekamer lewe in 'n verhouding met God en nie, want hy wil met u praat. Sien by? Okay, dit word ons nie geleer nie. Ons word geleer profeet so en so kom nou hiernatoe hierdie week en profeet so en asseblief sorg dat julle daar is en hoor dit kos R100 'n kaartjie en jy kan dit by komputer kry. Waar is ons nou? Ons is nog in die Bybel. Lankal nie meer nie. Kyk, is by. Ons trap maar so stuk. Right, omdat dit een brood is ons almal een liggaam. Want ons het almal deel aan die brood. Vers 18 sê, let op Israel na die vlees. Yes, dit ek wil jy 'n groot sleutel gee vanmôre. Soos daarin kom jy daar. Ja. Daar bo sê dit stewig hier, dan nie verder te worry. Nou sê. Daar is ook werk, maar hy weet van die deur. Jo, broer, ek ook nie daai op. Ja, ek moet aan met hom. Maar ek kyk ook jou. Ja, maar dan gaan ek broer. Hy is nou was hy nou? Jo, sluit ek gaan af met die broer op, want hy probeer nou kom. Sluit ek myself uit. Welkom by ons broer. Sluit ek myself uit. Ja. Oké, dank jy. Ons begin weer. Julle raai? Ja. Oké, kom ons gaan. Let op Israel na die vlees. Let op Israel na die vlees. Wat sê Paulus hier? Paulus sê, ek wil julle nou iets wys, wat julle oë net so groot gaan laat rek. En dan skryf hy. Let op Israel na die vlees, het die wat offers eet. Nou gaan ons na die tafel toe, die nagmaaltafel. En hoor wat sê Paulus nou. Het die wat aan hierdie offer deel of eet daarvan. Hoor mooi wat sê. Nie gemeenskap met hierdie altaar is maar so. Ons het ons gemeenskap met die altaar. Wanneer ons in hierdie brood en wyn drink wat op die tafel is, dan ons gemeenskap met hierdie altaar. Want ons sê, hierdie is simboliek Christus se liggaam wat hier is. En ons het deel aan die liggaam van Christus. So, dis die altaar. Die liggaam van Christus, dis die altaar. Hy is die altaar. Hy is die tempel. Hy is die toonbrode. Hy is al hierdie dinge. So, wanneer ons deel het in die nagmaaltafel, het ons deel aan Christus se liggaam simboliek. Nie Romeinse Katoliek nie, want Romeinse Katoliek sê daai broodjie wat jy eet is regtig Jesus. Dis nie 'n simboliek van Jesus nie. Dis regtig Jesus. En as jy die bloed drink, drink jy regtig die bloed van die Here. Dis wat die Romeinse Katolieke glo. Wat nie die waarheid is nie. Want dan beteken dit elke nagmaaldiens of misdiens soos hulle dit noem, kruisig hulle Jesus weer van vooraf, oor en oor en oor. Jy verstaan dit?
Want dis wat gebeur as jy glo die tafel is regtig Jesus. En jy elke mis of elke woensdag deel aan hom en jy eet hom, dan is jy ook 'n kannibaal. Jesus sê ons kan nie bloed drink nie. Hallo, is julle by? Al is dit Jesus se bloed, wat hulle sê dis Jesus se bloed. Ons is nie kannibale of Draculas nie. Ons drink nie bloed nie. Maar ons drink 'n simboliek. Dink aan die dood en die opstanding van Christus. En toe hy opgestaan het, toe is hy nie meer vlees en bloed nie. Want vlees en bloed kan nie die koninkryk van God ingaan nie. Hy het 'n verheerlikte liggaam gehad. Hy het sy vlees en bloed liggaam afgelê en is oorkleed met 'n verheerlike liggaam as die tweede en laaste Adam. Wat alles herstel het. Okay, jy verstaan dit. Ek wil nou nie daai draai loop nie, maar dan gooi ek die hele naweek om en dan weet niemand wat gedaan vanmôre nie. Ek wil dit net mooi duidelik maak. So as Paulus hier skryf, let op Israel na die vlees. Hy sê Israel let op na die vlees. Het die wat offers eet aan hierdie tafel deel, nie gemeenskap met die altaar. Nou daar het ek vir julle geskryf, Jesus of Baal. Dat moet jy mooi verstaan. Ons het laasweek die ding deurgetrap oor die prostituie wat in die tempel is, tempelprostitusie. Kan jy dit onthou? Nou, as ek hier kom en ek het deel aan hierdie tafel, maar deur die week leef ek net soos ek wil. En nou op Sondag kom ek en ek steek my hand uit na hierdie tafel toe. Wat gebeur nou? Vir my is dit nie die heilige liggaam van Christus nie. Dis net 'n offer wat gebring word. Want as ek dit sou sien as die heiligheid en die simboliek van Christus Jesus, dan sou ek my sondes waaragtig bely en my bekeer voor God, want Paulus sê by hierdie tafel is die dood en die lewe. Hy sê daarom is sommige van julle al dood en daarom is daar baie siekes onder julle, sê Paulus dit van die liggaam. Want hulle het met melaatse hulle hande uitgesteek na die tafel toe en 'n oordeel oor hulle self gebring. Wat Satan kans gegee om hulle lewe, om hulle siek te maak. So baie mense wat in die kerk sit met siektes vanmôre, het een of ander tyd dalk by hierdie tafel 'n oordeel oor homself gedrink. En daarom het Satan reg en toegang tot sy liggaam. Satan het reg en toegang gehad tot Job se liggaam. Hy kry reg en toegang, want hy is die vader van die vlees. Wat het die Here Jesus vir hy sê vir die fariseërs, want die fariseërs onthou, hulle was dood in die letter, so wat was hulle vleeslik? En hy sê, julle pa is die duiwel. En dan dink mense, Here, maar U het hulle dan gemaak. Hy stof is hulle gemaak, en tot stof sal hulle teruggee. Hoe kan jy hulle sê as kinders van die duiwel? Want Paulus skryf ons het dit laasweek gelees in Romeine, voor die een wat ek buig in slawerny, dit is my Heer en dit is my meester, en ek word 'n slaaf van daai persoon voor wie ek buig. So daarom moet jy seker wees vanmôre, dat die een wat jy voorbuig, is Christus Jesus. Nie 'n valse Christus nie, 'n werklike Christus Jesus. En wat een is dit? Dis die een met die binnekamer lewe, want daar's 'n ander een wat hom voordoen as God. En in die tempel gaan opstaan, sê Paulus, en maak asof hy God is. So daar kan een in jou lewe wees, wie jy aanbid wat nie God is nie, maar maak asof hy God is. Dis scary. Sien jy, dit is nie net kerk nie. Daar's 'n dieper lewe as kerk. Kyk, ons het laasweek so vinnig gekyk daarna. Jy moet die boek lees as jy nie laasweek hier was nie. Dis baie belangrik, want dit wys vir jou hoe maklik kan jy deur oopmaak en gemeenskap hê soos wat Paulus vir ons skryf en 'n offer bring aan Baal. Ek praat nie van Christus nie, ek praat van Baal. Kan jy onthou toe Elia die Baal profete uitgedaag het? Dink net gou so 'n bietjie terug. Toe daag hy hulle uit en hy sê, okay, julle kan eers julle offer bring. En ons gaan besluit, die God wat se God met vuur gaan kom en hierdie offer verteer, sonder dat ons hom aan die brand steek. Dit sal die God wees wat Israel moet aanbid. En hulle het alles gedoen. Hulle het hulle met messe gesny. Hulle het alles gedoen en gehuil voor
wat sê ek? Ek dink julle al slaap. Geef my nou 'n kans. Want julle God praat met julle. En toe wat doen hy? Daar staan geskrywe. Toe staan hy op en het die altaar van God herstel. So wat het gebeur? Die altaar was afgebreek, hy was in 'n toestand toegegroei onder die bosse, kan ek dit so sê vanmôre, want hulle het almal by Baal geoffer. Okay? En dit is ons vanmôre, is die tempel waarin die Heilige Gees van God woon en Jesus sit op ons troon en ons buig voor hierdie troon en ons aanbid hom. Maar Paulus waarsku ons, pas op. Daar kan iemand anders op daardie troon kom sit en maak asof hy God is. Wie kan nog op die troon kom sit? Jabie kan op sy eie troontjie klim en sy eie beeld blaas en eer soek by mense. Pas op! Jesus is nie meer op die troon as die man eer soek vir alles wat hy doen en sê nie. Daar's 'n ander God op die troon. En hy kan nog verder gaan. Hy kan allerlei goed verkeerd doen in die wêreld en alles. En dan sit Satan op sy troon. En die Bybel skryf ons, Paulus sê, die seun van ongeregtigheid. Dan sit hy op die tempel en maak asof hy God is. En weet jy wat? Ons, omdat ons nie geestelik genoeg is, kan dit nie eens onderskei nie. En ons aanvaar maar, dis die God wat toch altyd op ons tempel gesit het, want ons het nie in diepte verhouding met die Vader nie. Jy by my? Julle ouens, dis kwyt goed hierdie hoor. Ek wil julle vertel, dis regtig waar in diepte ondersoek, selfondersoek wat ons almal nodig het. Om te sê, hoorie, maar hoe is my lewe met die Here? Hoe leef ek met God? Want as ek na hierdie goed kyk, dan buig ek voor Baal deur die week en Sondag wil ek skielik voor die Here Jesus se altaar buig. In plek ons liewer soos Elia begin en herstel die altaar van die Here waarop hy sit en breek af Baal se altaar. Ek sal nooit vergeet. Ons is daar in 'n gemeente in Pretoria. En hulle het al hierdie foffies waar hulle vashou. En ek weet, jy gaan daar nou ook die neus optrek of die oor rek vir my vanmôre, maar ek sê dit soos die Heilige Gees vir my sê, ek wil dit sê, en dit was Moedersdag daardie môre. Dis afgoderry. Dis niks anders as afgoderry nie. Moeder moet 24 ure 'n dag moeder wees. Hoekom moet daar in die wêreld 'n spesiale dagie vir haar nou gekies word, wat sy nou opgelig word? Sy moet elke dag opgelig word. Want dan is dit ons presies dieselfde. Deur die hele jaar leef ek net soos ek wil, en dan 25 Desember, dan wil ek nou sê, dis die Here se verjaarsdag, en dit moet ek nou herdenk vandag, en hy is nou spesiaal. Dis mos nonsens. Dis alles Roomse Katoliek. Hy moet mos 24/7 in my lewe wees. Ok, jy verstaan dit. So daai môre het hulle Moedersdag. Wie ek kniel en ek bid. Dis vir foeisels hier. En ek het 'n hulppastoor. En dis hy en sy vrou wat al hierdie goedes nou reël of gereël het. Ek het gesê, luister, ons hou nie Moedersdag nie. Sê hulle, alright, kan ons nou maar so ver gaan of vir elkeen net 'n ou wanneling by die deur kom. Ons gaan nou nie Moedersdag hou nie, maar daarom net 'n spesiale dingetjie vir elke moeder gee wat in die kerk kom. Gaan hulle en hulle gaan reël dit. En ek stap in die kerk en ek kniel daarvoor. En terwyl ek so bid na die Here toe, praat die Heilige Gees. Wie as die Heilige Gees met jou praat, broer en suster? Wie en jy trek daai swaard en dan trek jy met die Gees. Daar's niks wat voor jou kan staan nie. Nie voor Japie nie. Ek praat van die Gees van die Here. En terwyl ek al bid, sê die Here vir my, hulle wil nie Gideon se pa se bul slag nie. Hulle wil aanhou om offers te bring voor 'n afgod, en ek staan op. En ek kyk so oor hulle. Die musiek speel nog hier agter en hulle raak sommer net doodstil. En ek sê vir hulle is nog so besig aan die deur. En ek sê hierdie woorde. Ek sê, God sê vanmôre vir hierdie vergadering, as baie mense, vir hierdie vergadering, julle wat by God is, kom staan nie by my. En julle wat nie by God is nie, sal hierdie wat hier is, verdrywe vanmôre deur die krag van die Heilige Gees. Hulle spring uit die bank uit. Hulle hardloop al na vorentoe en kom staan by my. Want ek sê Moedersdag is die bul wat vandag geslag moet word. En nooit weer sy kop uit
hierdie gemeente. Hulle kom uit die bank uit aan my. Die hulppastoor en sy vrou vat hulle goedjies by mekaar en al hulle vriende wat hulle het. En hulle is uit by die deur en daar gaan hulle. En hulle het my gaan verklaar by die direksie. Hulle het alles gedoen, broer en suster. Ek sê as God in die saak is, ou broer, hulle kan nie op die rooi mat of die pink mat of die blou mat bring net soos hulle wil. God is in beheer. Aan die einde van die dag, toe staan die dokter op van die dokter van die berg, en hy staan op, en hy sê, dit is net so alles soos 'n groot ballon, en vanmôre, is hy gebars. Daar is geen voet, wat hierdie mense op kan staan, teen broer Japie en Susanne. Sien, dis hoe God werk. Maar weet jy wat ons doen? Moedersdag en Vadersdag. Weet jy wat? Ek wil sê, maar hulle gaan so ver. Die suster verjaar. Ek weet, dis 'n surprise wat hulle vir die suster wou doen, die môre, maar dis afgodery. En dis wat hulle by die vorige kerk kry. Op die verjaarsdag kry die pastoor R4.500, van net omdat hy verjaar. Ek het daai goed doodgemaak, alles. My geloof is nie 'n verjaarsdag en R4.500 nie. My God is groter as R4.500, dit kan ek nie vanmôre sê. Hulle gaan bak 'n koek. Hulle het 'n foto van die suster in die hande gekry. Hulle het hom op die hele koek gesit, so groot ding op die tafel, want dit is 'n groot kerk en elke ou wil 'n skyfie hê. Van hierdie koek waar hulle nou uit suster Annette se gesig uit gaan sny. Dat daar niks van my arme vrou oorbly nie. Sien by my vanmôre. Hulle verstaan nie dat ons in 'n geestesriem lewe en dat elkeen met 'n mes vat en in haar insny is besig om 'n manifestasie te doen. Jy kan nie dit verstaan vanmôre want hulle sien Susanne op die koek. Ja. Hulle sien nie 'n koekie. Hoor jy wat ek vir sê vanmôre? Ja. Broer en suster, is gevaarlike goed hierdie. Jo, maar ek het met tafels omgekeer daai môre. Ja. Nooit weer 'n gesig van Susanne of van broer Japie op 'n koek gesien in daai kerk soos wat ons daar was. Prys die Here. Nou kan jy dalk vir my vra, ja, was dit nou Jesus se gesig daar opgesit? Wie weet hoe lyk Jesus? Dis afgodery. Die Rooms-Katolieke kerk het die eerste foto van Jesus in die kerk gebring en tot vandag toe lyk hy dieselfde as wat in daai jare gelyk het. Dit wys jou nog net dat hierdie mense waarmee hulle besig is, hulle is nie met die godheid besig nie, hulle is met ander goed besig om die gelowige, die ware gelowige se aandag af te trek van die werklike God af. Ja. Kyk, sien by my. Ek wil hê jy moet leer. As jy hierdie goed verstaan op die einde, dan sal jy sê waar het my oë oop gegaan, die skil het van my oë afgeval, want God het my oë oopgemaak, my denke, my verstand geopen. En nou verstaan ek die skrifte. Ek weet waaroor hierdie goed gaan. En nou kan ons vir hulle bid. Ons oordeel hulle nie. Hulle oordeel hulle self. Maar ons kan nou vir hulle bid dat die Here sag met hulle werk en hulle terugbring met geopende oë. Okay, sien by my. Dis soos Ensling. Kan jy vir Ensling onthou? Die dominee wat op Sondagmôre gepreek het op die TV, wat almal so mal oor was, wat op Kersfees nie net een kersboom nie, 2 kersbome, een daai kant van die preekstoel en een hierdie kant van die preekstoel met liggies aangehad het, en dan preek hy vir mense van Jesus se opstanding, terwyl Nimrod die langsom staan, want Nimrod was die eerste met 'n toring gebou. Hoekom is 'n kersboom se punt altyd so? Hoekom is dit nie net 'n gewone boom nie? Hoekom is hy het altyd 'n punt? Want dis 'n toring, dis toring aanbidders. OK, en die verjaarsdag 25 Desember, ek gaan nou nie vanmôre daaroor praat nie, maar terwyl ons nou die draai loop, kom ons loop die draai. 25 Desember is Nimrod se verjaarsdag. Hallo, hoe is dit dan? Semiramis word die hemelkoningin genoem. Wie is sy? Sy is die godin wat die Hindoes aanbid. Sy is moeder Maria in die Roomse Katolieke kerk. Dis die hemelkoning. Waar dink jy kom die shek vandaan? Dis net 'n nuwe manier om mense te beïnvloed, maar hier is die hemelkoningin en God kan nou 'n vrou of 'n man wees. Maar hoekom is hy dan 'n vrou?
Verstaan nie? En dan nog 'n swart vrou op hom alles, terwyl God sê, hy het geen kleur nie. Hy's gees, hy's deurskynend. Kom ons gaan nie daar doen. Sien jy, ek het julle gesê, ons is nog altyd by die eerste bladsy. En die tyd is al om. Kom ons maak nie, ons moet die altaar klaar. So Paulus vra die vraag. So wat sê ek dan? Dat 'n afgod iets is, of dat 'n afgodsoffer iets is? Nee. Maar dat die heidene, en hakkies het ek vir mooi geskryf, ongereddes, dis die heidene, nie wedergeborenes, lou gelowiges wat uitgespoeg is uit die liggaam van God uit, en hulle wedergeboorte verloor het. Dis die 3 groepe, wat ek hier moet baie mooi verstaan. Dis hulle hierdie, hulle deel aan afgodsoffers, so Christus se liggaam is 'n afgodsoffer vir hulle. Want deur die week offer hulle aan Satan, en sonder om enigiets te bely, kom daai selfde heiden, ongeredde heiden, want hy is niks anders nie, en dan steek hy sy hand uit na die tafel van die Here toe. En hoeveel van ons het al ons hand uitgesteek na die tafel van die Here, terwyl ons weggesteekte sondes in ons gehad het? Goed wat my vrou nie van geweet het, of hierdie nie van geweet het, en agterna kry ek 'n siekte of siekte, en ek ly daaraan, en ek kan nie verstaan hoekom hierdie goed oor my huis gekom het nie, maar ek weet hoekom, want dit het by die tafel gebeur. God is baie ernstig oor die nagmaaltafel, broers en susters, baie ernstig, dat Paulus sê, as jou hand uitsteek na hierdie tafel toe, met sonde in jou, dan bring jy oordeel oor jouself. En wat is daai oordeel? Kom ons dink gou. Die loon van die sonde bring die dood. Skrikkelik. Wie ons met 'n heilige lewe lewe? Broers en susters, ons is in die laaste dae. Hier gaan 'n instroming sien soos jy nog nooit in die lewe gesien het hierdie jaar en goed wat gaan gebeur. Ek gaan nie vanmôre daaroor praat nie. Ek is nie 'n doemprofeet nie, maar ek is stupid nie. Ek kan sien wat alles gebeur, alles wat aangaan, want God wys mense al hierdie goed. Verstaan dit vanmôre, hoor? Ek praat ernstig met ons vanmôre. Right, kom ons kan gou 'n bietjie verder. So, hy sê, wat 'n offer aan duiwels. Aan duiwels. Dink daaraan, so daai liggaam van Christus word vir die heidene dieselfde altaar as wat die week aanbid voor, en dit is 'n duiwelse altaar, want dis waar hulle aanbid. So die gelowige kan saam met hom om die tafel staan, en die gelowige se hart is reg met die Here, en vir hom is dit Christus se altaar, Christus se liggaam. Maar vir daai ou wat so vol sonde is, en weggesteekte sondes het, hy sien dit nie as Christus se liggaam nie, hy sien dit net as 'n offer. Geen heiligheid nie. Hy is nie eens bang dat die dood oor hom gaan kom nie. Meeste van hulle verstaan dit nie, want dit word nooit vir hulle gepreek nie. Die kerk laat hulle toe met hulle sondes deel by aan die tafel. En dan gee hulle nog ouderdomsbeperking. En as jy nie gekatkiseer het nie, dan kan jy nie. En al hierdie nonsens, foefies, verstaan nie vanmôre, terwyl dit baie dieper heiligheid by hierdie tafel is, as enige menslike tradisie of reëls, regulasies en dogmas. Jy het nie 'n dominee nodig om nagmaal te hou nie. Die priester van die huis het verantwoordelikheid om dit te doen. Want die Here Jesus sê gereeld. Verstaan dit? Kyk, is jy by my? Kom ons herstel die altare vanmôre, broer en suster. Herstel jou altaar by jou huis. Herstel die altaar in die kerk. Verstaan jy? Herstel die altare. Amen. Dis wat belangrik is vir die Here. Nou sê ek. En ek wil nie hê dat julle met die duiwelsgemeenskap onthou nie. Dis wat Paulus vir ons hier skryf. Julle kan nie die beker van die Here drink. Onthou, ons is geestelike mense. Nou dink nou net, ek wil nou vir julle dit verstaan. As hy sê, julle kan nie die beker van die duiwel drink, en ek is hier by die nagmaaltafel van Christus, en ek drink hierdie beker, en my gedagtes is op 'n ander plek, of by die sonde wat ek deur die week mee besig is, dan is ek besig om te drink vir die afgodsoffer wat ek deur die week aanbid. Verstaan dit vanmôre? As daar nie 'n oortuiging van sonde by my is, en ek is nie eens bang om my hand uit te steek, en die tafel deel te hê nie,
hy mors dood. Mors dood. Tot sy gewete is dood. Dan moet iets in jou wees wat tog vir jou sê, hoorie, jy kan nie aan my tafel deelneem met jou sonde nie, bely jou sonde. Die wat ons in die ou kerk gedoen, maak as dit nagmaaldiens is, ek het nooit vir hulle gesê wat ons nagmaal nie, nee, die ouens wat die tafel moet doen, en hulle mag nie daaroor gepraat nie. Dan stap die ouens in die kerk en dan kan julle wat dom. Hulle breek soms soos te sien as die nagmaaltafel is. En dan wil hulle huis toe hardloop, want as jy nie kyk vir hulle. So nou skuif hy maar so in die bank toe. En dan gaan sit hy. En nou weet hy, of reg al weg vermoor. Wie, as dit nou die tafel se tyd toe kom, want ek het sommer gesê, sluit die deur. Sluit die deur. As dit nou die tafel se tyd toe kom, en dit begin warm raak hier voor, dan sien jy vinnig gryp by 'n broer. Ag, ek kniel hy daar in die hoek, want hulle is die sonde stien op die een. Dis dan wonderlik. Jy weet, dis God, die vrese van God is daar. Mense is bang om in die tafel, is bang hy gaan doodgaan. Is die woord van die Here nie wonderlik? Is dit nie tweesnydende swaard die geliefdes ding aan vanmôre? Woe, halleluja! Dit sny tot binne in gebed, dit sê oor die kwaadheid wat tot in die gees gedeeld is. Jy kan die gees gebruik om met die wêreld ook gemeenskap te hê. Onthou dit. Hy self die gees wat jy sê is wedergebore, ou maat, hy sal nie met die wêreld gemeenskap hê. Want daai gees sal soos Elias wees en sê, ek het nie gemeenskap met die wêreld nie. Nie met hierdie gees wat nou wedergebore is. Dit nou gebore. Kyk, ons gaan bietjie vinnig. Kyk wat staan hier. Julle kan nie deel hier aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van die duiwels nie. Of wil ons die ywer van die Here opwek? Is ons miskien sterker as hy? Het jy gelees van Jesus en Jesus se ywer? Kan jy onthou waar hy sy ywer gewys het? Hy sê die ywer van die Here dryf my, dring my. En wat doen hy? Hy vlek is al bok. Hy slaan daai klop uit mekaar en keer die geldtafels en alles. Dis net 'n stukkie van die ywer van God. En dan skryf Paulus hier, hy sê, of wil ons die ywer van die Here opwek, soos daai dag toe die tempel skoongemaak het. Sien nie, dan dis wat gaan gebeur, as ek sorg dat my tempel nie skoon en rein gehou word nie, dan wek ek die ywer van God op, en wat doen hy? Hy gebruik 'n sambok, en hy dryf daai goed uit my uit, want hy het nie sy lewe verniet vir jou en my gegee nie. Hy gebruik die Heilige Gees om ons omstandighede so te skik, dat ons in drukgange ingaan, dat ons neer moet val en uitroep na God toe, en sê ek gaan sterwe, help my Here. Dis wat God doen. Hoekom? Omdat hy lief is vir jou en my. Hy sy lewe vir jou en my gegee. Hy is nie die toornige God nie, as ek en jy gehoorsaam is hy die God van liefde. Maar hy sê, tugtig diegene wat hy lief het. Hy sê, hy wat hom nie laat tugtig nie, is nie 'n ware seun van God nie. Gaan lees Hebreërs 11. Hy is nie 'n ware kind van God nie, as hy nie toelaat dat die Heilige Gees hom leer en lei nie. Wat is hy? Hy is 'n stiefkind. Hy het nie 'n erfpos nie. Gevaarlike goed. Gevaarlike goed. Ok, kom ons lees eers Korintiërs 6 vers 19, ons sal daarmee klaar. O, weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is? Wow, daar staan dit. Duidelik, ons kan nie eens by dit verwerk. Heilige Gees is wat in julle is, wat julle van God het. Nou gaan hy nog 'n bietjie verder. Hy sê jou liggaam en my liggaam wat ons daarmee sit, dis nie myne en joune nie. Ons het dit van God af gekry. Hoe het ons dit van God af gekry? Hy het dit gekoop op die kruis, sy bloed, met bloedblare, sê ek altyd, betaal vir jou gees, siel en liggaam. Jy behoort nie op jouself nie. Jy dink miskien, jy kam jou hare so, en jy het miskien 'n middelpaadjie, en jy het miskien hierdie, of jy het miskien daai, maar jy behoort nie aan jouself nie. Dis God se liggaam. Verstaan dit vanmôre? Ek weet, ek wil my snor hierdie kant so en ek wil daai en so, en ek wil, maar jy behoort nie aan jouself nie. Dis God se. Hier is God se wat hier staan. Jou wat aan buitekant loop wat God nog nie ontmoet het nie. Hy weet dit nie eers nie. Hy sê nie hier dit. Daai hele ding moet slaap.
2017, 2018 jaar terug, klaar gekoop en betaal. Elke mens wat op hierdie aarde is gekoop en betaal deur die Here op die kruis. Mense so dwaas wees. Dan maak hulle sulke afgode van hulle self en hulle het akteurs en hulle het al hierdie en hulle kyk op na al hierdie ouens en die sangers en al hierdie. Dis afgoderry. Kyk, die verstaan dit vanmôre. Ek toe ek jong was, het ek altyd so 2 keer met die spieël verby geloop. As ek nou op pad uit is. Dat ek nou my hare geblou draai en allerhande goed gedoen word. Nou, ek gaan nou daar met die suster toe. Dan gaan ek so by die spieël verby en dan steek ek so vas en dan weer terug en kyk ek. Nou, jy is allemaal mooi jou. Sien nie, wat is dit? Afgoderry. Van Japie. Ek het nie geweet wat sy pad die neer op my gaan doen. Hoe my my punt bekry, maar glad nie is 'n spiegel nie. Kan jy dit verstaan? Nou ja, dis wat ek wil die Here werk. Okay, kom ons lees. So, en dat julle nie aan julleself behoort nie. Daar staan dit, want julle is duur gekoop met bloed. Verheerlik God dan in julle liggaam, in julle gees wat aan God behoort. 1 Korintiërs 3:16. Weet julle nie dat julle 'n tempel van God is en die gees van God in julle woon nie? Dis nou 'n ander skrif. As iemand hoor nou net hierdie skrif, dis 'n waarskuwing vir die kerk. As iemand die tempel van God skenk, sal God hom skenk, want die tempel van God is heilig en dit is julle. En wat dink jy wat gaan gebeur? As hierdie lou gelowige, want hy is nou nie meer heilig. En God sê, daai liggaam wat jy gebruik vir die wêreldse plesiere, maar mooi wat ek vir jy sê vanmôre, en jy skenk my liggaam, want die Heilige Gees leef daarin. Jy is saam met die wêreld te kuier en whatever te doen. Jy skenk my liggaam. Jy neem hom in plekke in waar ek self nie ingaan nie. Luister mooi vir my vanmôre. Jy is besig om my liggaam te skenk en dan kom jy met die waarskuwing. God sal jou skenk. Sien nie die gevaar? Gelowiges leef net soos hulle wil, broer en suster. Daar's geen vrees vir God nie. En as iets oor hulle lewe kom of iets gebeur met hulle, dan sê hulle, maar hoekom laat die Here dit toe? Dis die eerste vraag wat hulle altyd vra. Gaan maar terug in daai persoon se lewe tot by die ongehoorsaamheid en sê, weet jy wat? Dis hoekom die Here dit in jou lewe toelaat. Maar nou kom al die ander ouens in pamper lang, jy ouetjie, ag ons is so jammer vir hom. Ons moet vir plek hulle net uitvind waar kom die probleem vandaan. Laat hy dit gaan bely en dan sal daai ding wyk van hom af. Luister vir my mooi vanmôre gelowiges. Ons kinders kom by ons en hulle vertel ons 'n storie, maar dit en sê ek, wag 'n bietjie, vertel my waar kom die storie vandaan, dat ek mooi hoor en sê ek, daar's die punt. Daar's jou probleem. Gaan som dit uit. Die vanmôre hier sit en die probleem. Hy het 'n begin ergens gehad waar hy gebore is. Dis hoekom daai tannie op die voorblad daar is. Dis vir goed en vir sleg. So u kan geboorte gee deur u leefwyse ook aan dinge in die lewe. Dis nie altyd net maanskyn en rose nie. Die verkeerde keuses kan ons dinge oor ons lewe bring. Nuwe geboortes, 'n ding wat skielik in ons lewe begin lewe wat nooit daar was van tevore nie. 'n begeerte, enigiets. En skielik, daar het die duiwel my. Want dis al wat hy nodig het. Hy wil net 'n skakel kry waar hy kan inhak. Pas op vir dit. Okay, dis by my. As ons hierdie ding weer getrap het, man, dan weet ons wat die tempel is en dan stap ons hier uit vanmôre en sê, maar wie wat, hierdie tempeltjie vir my gaan ek baie mooi na kyk, want ek het 'n verantwoordelikheid teenoor God om mooi na hom te kyk. Kyk. As iemand die tempel van God skenk, ons is slaaflik. Ons het dit in die prostituut gedeelte opbehandel, kyk daar in die boekie, as jy verstaan wat ek bedoel by die tempel en hoekom ons so mooi daarom kyk. Ek wil hierdie vir baie mooi lees, dat jy dit mooi stadig kry. Dit is nutteloos. Nutteloos. Geen betekenis daar nie. Nutteloos om baie energie te spandeer aan aansporing.
Jaapie staan hier voor en hy probeer die aanspoor om die Here te dien. Hoor mooi wat ek vir julle sê. Probeer die aanspraak, broer, suster, asseblief, die Here, die tyd is klaar en ek probeer, maar hy sê dis nutteloos om dit te doen. Hoor mooi hoe sê hy. Waarskuwings, oorreding, besprekings van die woord, verduidelikings, ondersoeke, net om op te eindig met niks anders as 'n bietjie begrip in ons denke of kennis, 'n paar besluite in ons wil en 'n bietjie bedrywigheid in ons emosie en niks anders te doen as om te veroorsaak dat 'n persoon God se lewe nie in sy gees ontvang nie. Wat doen die kerke vandag? Deur hulle sielskrag. Beeste van die kerke vandag, daar is dank God vir die ouens wat die Here pragtig dien. Wat doen hulle vandag? Hulle het allerhande shows, hulle kry sangers, hulle kry al hierdie goed wat gedoen word, shows wat nou in die kerk is. En mense betaal om die shows te sien en alles. Broer en susters, dis nie van God af nie. Wat sê die Bybel? Moet die sangergestalte in my kry. Mooi vry, mooi. Moet die, wat noem hulle? Grapmaker. Nee, met 'n ander naam. Komediant. Jy kan met 'n Christelike komediant doen. Moet hy gestalte in my kry? Of is dit hierdie woord wat ewig staan? Hy sê alles sal vergaan, maar hierdie woord sal ewig staan. En hierdie woord is die woord wat gaan opstaan eendag. As die laaste getye, onthou, hierdie, dis die laaste getye, Jesus Christus, wat gaan opstaan. Nou al die ander ouens getuig het, teen jou en my, as ons 'n lou gelowige was en ons uitgespoeg was, want ons gaan daar wees by die groot oordeel. Dis net die ware gelowige kind van God wat by die Bema oordeel gaan wees, waar die gelowiges met die wegraam in die hemel voor God gaan verskyn en vergeld word vir hulle werke. Nie geoordeel word nie, vergeld word vir hulle werke. Met ander woorde, elkeen gaan sy loon ontvang. Krone ontvang vir sielewen, krone ontvang vir langmoedigheid. En daar's verskillende krone, daar's 6 of 7 verskillende krone wat ons gaan ontvang. Verstaan dit? Ok, so, daar is nie 'n oordeel nie. Die Here gaan ons wel daar wys wat ons kon gehad het, wat ons nie gekry het deur ongehoorsaamheid. Ok, jy verstaan? Dis hoekom jy nou gehoorsaamheid moet leer. Want elke minuut wat jy van hier af verspil, tyd wat jy nie uitkoop nie, want die dae is boos, en ons behandel met die nuwe jaar, want die dae is boos, so tyd wat jy nie uitkoop nie, gaan jy verantwoording gehou word vir God daarvoor. En die Here gaan vir jy sê, wie wat as jy daai minuut uitgekoop het, daai 5 minute, daai 10 minute, dan kon jy dit ook bygekry het, want dit was eintlik in jou pakket en die doel waarvan wat ek vir jou gehad het op die aarde, maar jy het dit gemis, jy het nie daar uitgekom nie. En dan sê hy, gaan ons vreeslik huil oor dit wat ons kon gehad het, nie gekry het nie. En dan gaan ons trane afdroog. En ons gaan dit agter ons sit en aanvaar. Dit wat ek gedoen het, dis al wat ek kry. Verstaan dit vanmôre? Dis belangrik dat ek en jy 'n geheilige lewe leef. 'n Honger en 'n dors het in die Here. En as ek dit nie het vanmôre nie, dan moet ek die Here vanmôre vra. Want Paulus sê, dan smeek ek dit van die Here af en die Here sal dit vir my gee. Okay. Soos nou die laaste sin gewees. Is dit net die punt klaar maak dat ons volgende week by ander punt. Ons gaan net nog op die punt probeer ons saam. As almal wat 'n verantwoordelikheid het om God se woord te preek, net kan besef dat indien ons nie veroorsaak dat God se lewe in die mens se diepste deel ontvang word nie, niks nuttig is nie en alles doelloos is. Verstaan dit? Ek kan hier staan en preek vir ure, maar as jy dit nie opneem in die gees nie, want jy het 'n verantwoordelikheid. Jy moet 'n leerbare gees hê. As jy dit nie opneem in die gees nie, dan gaan daar nie lewe kom nie. Dan gaan niks gebeur nie. Jy het 'n verantwoordelikheid. Ok, verstaan dit vanmôre? Nie net my verantwoordelikheid nie. Ek kry die saad by die Here, ek saai die saad op die grond, jy het 'n verantwoordelikheid. Party ouens se verantwoordelikheid is 30voudig, ander 60voudig, en dan die Here vir die ander wat 100voudig is. Ok?
verstaan het vanmôre. Ek en jy het 'n verantwoordelikheid. Nou gaan ek 'n bietjie verder. As ons dit weet, wat 'n ommekeer in oplewing sal daar net nie in ons werk wees nie. Dit sal vir ons wys dat baie wat beweer dat hulle in Christus glo, in werklikheid nog nooit in hom geglo het nie. Daar's vandag leraars wat soos Nikodemus van ouds al die kennis het, gaan studeer het om dit te bekom, agter die preekstoel gaan staan en daai kennis wil oordra en daar's geen lewe nie, want hy sê die letter maak dood, die gees maak lewendig. Hallo, so as ek nie letter en gees het nie, dan is daar niks wat lewendig op. Okay. Ek gaan daar afsluit vanmôre. Prys sy naam. Ag, hier's net so 2 lentjies, maar dit sal dit nou mooi afrond. Ek wil dit so vir julle sê, daar moet 'n gesonde balans wees tussen die woord en die gees, dieselfde hoeveelheid van al twee. Die gees kan net werk met die hoeveelheid woord wat binne daardie persoon is, baie trane, spyt, goeie gedrag, ywer en werke is nie 'n Christelike eienskappe nie. Verstaan dit mooi. Die goeie werke kan niks doen aan die saligheid nie. Die kerk kry jy om jy dood te werk vir goeie werke. Maak jy vas aan sekere goed. Maar weet jy wat? Die dinge van die Here. Hou jou ver weg van die Here, van die dinge. Dan gaan vanmôre. Jy kan dink, man, ek is so wonderlik, heerlikheid, ek gaan hospitale toe, ek gaan gevangenisse toe, ek gaan na al hierdie plekke, ek werk vir die Here. Maar jy kan geen verhouding met hom hê. En jy sis jou gewete om te dink, maar ek het nou my goeie daad. Wie van ons het al gesê, maar ek het nou my goeie daad vir die dag gedoen. Sis toch. Hallo, dis werke. Net geloof van Christus gaan my red. Dit beteken nie dat jy nou moet ophou met goeie werke, maar pas op, die kerk maak jy vas aan gemeenskapsdiens. En aan die einde van die dag dink jy, dit het nie gered. Maar dit kan jou nie red nie. Ok, jou tyd in die binnekamer, dis al wat jou red. Verhouding met die Vader. Kijk, dit is mooi om goeie werke te doen. Dit is pragtig. Maar moet nie al jou tyd daar spandeer en nooit tyd in die binnekamer spandeer en dan jou gewete vir jou sê, of jou Jaapie vir jou sê hier binne, want hy lewe mos nog altyd, jy moet hom doodtrap as jy hom net sien. En hy sê vir jou, jy is dan 'n goeie, oulike oukie. Wie die Here is dan so impressed met jou as jy sulke goeie goed doen, man. Want hy weet, as hy jou kry om aanhoudend dit te doen en hy trek jou weg van jou geloof af en jou verhouding met God af, dan mis jy die hemel, geliefde. Ek wil nie die hemel mis nie. Glo my, kom ons lees gou klaar. So die gees, siel en liggaam met hulle afsonderlike funksies wat in hierdie lering genoem word, is baie belangrike onderwerp en moet puntend deurgewerk word totdat God se lig daarop skyn en die Heilige Gees dit in ons gees lewend maak. Verstaan dit? Jy het 'n verantwoordelikheid. As jy jou Bybel lees en jy lees daai skrifgie en jy verstaan dit nie mooi nie, dan bid jy en jy vra vir die Here, sê Here, ek wil graag weet wat hier staan. Openbaar dit aan my. Wys my waar's die sleutel tussen die vetplante. Verstaan jy dit? En die Here sal nie wys wat die sleutel is. Hy gaan vir die sleutel gee. Al is dit na 'n paar weke, maar hy gaan jou daar bring. Want hy wil wys, hy wil homself aan jou openbaar. En sê, hey, ek is 'n God wat lewe. Sien hoe wonderlik is die Here. Ons bly ons hoofde, Vader. Dis so lekker altyd om in die woord te pad. En dit is so lekker nog meer as die Heilige Gees ons so 'n bietjie shampoo daarby gooi. En badolie. En ons baljaar na die skynspad.
En ons word skoon, want die woord reinig ons. Dis wonderlik om te weet vanmôre, Vader, wanneer ons bad in die woord, dan ruik ons lekker in die gees ook. Nie net na die vlees nie. Ek bid vanmôre, Vader, dat U ons sal help om nie net op elke Sondagmôre te kom bad nie, maar dat ons elke dag in die binnekamer sal gaan en ons in die gees was met die woord en reinig met die woord, dat ons 'n aangename reuk na U toe kan wees. Dis my gebed in Jesus naam. Die Here gee vir ons 'n begeerte om hierdie woord te ondersoek, 'n begeerte om nader aan U te kom, 'n begeerte om dat U gestalte in ons sal kry soos nog nooit van tevore nie. Mag hierdie jaar die jaar wees wat U kerk sal oprig, U liggaam sal oprig soos nog nooit van tevore nie. Vader, ek sien almal gaan bid vir reën oralste, maar dit reën nie. Hulle kry mense by mekaar, honderde, maar dit reën nie. Here, dit wys daar's 'n fout, daar's 'n probleem in die kerk. Daar's nie Elias nie. Jakobus sê, Elia was 'n man net soos ons. Maar toe hy bid en hy sluit die hemel oop, toe reën dit. Dit wys vir my, Here, daar's nie Elias nie. As manne wat sê hulle is heilige manne, duisende mense bymekaar bring, Here, maar alles vir niks. My gebed vanmôre is dat U na die ware gelowiges sal kyk wat op hierdie aarde is, en dat U hulle sal oprig as vandag se Elias. My God, rig hulle op sodat as hulle oop sluit hulle oop, en as hulle toesluit, sluit hulle toe, en almal sal weet dat God lewe. Is my gebed vanmôre, Vader. Rig hulle op oor hierdie aarde. Hulle wat U heiligheid soek, hulle wat U teenwoordigheid soek. Vader, ek is seker by hulle, want U het vir Elia gesê, Elia, daar's nog 7000 soos jy, wat ek uitgehou het vir myself. Here, ek weet dis 'n klomp op hierdie aarde wat U uitgehou het vir Uself. Here, ek vra vanmôre, die skepping wat daar buitekant roep, met reikhalsende verlange na die openbaarmaking van hierdie seuns en dogters van God. Here, ek weet, U gaan hulle gebed hoor, binnekom, en U gaan binnekom hierdie ware seuns en dogters van U laat opstaan op hierdie aarde. O, wonderlike oomblik en dag, en dit net nie wees nie. Maar Here, dit nou alles van onsself af. Ons kan self gou daarby kom, of ons kan in ongehoorsaamheid stadig soontoe deur die Heilige Gees gebring. My gebed is, maak ons gehoorsaam in Jesus naam en bring ons daarby uit, Vader. Want dan eers het ons gegroei na die volmaaktheid en die beeld en gelykenis van U. My gebed vanmôre, Vader, met my boeties en sissies wat hier is, oor hulle families. En Here, ek bid vir hierdie jaar, dat hulle families werklik waar begeerte sal kry, dat daar begeerte opgewek word in hulle harte. Ons bid vanmôre barensnood vir hulle, dat hulle sal opstaan as manne en vroue van U op hierdie aarde. Dis my gebed, in die naam van die Here. Seën hulle almal op hulle pad huis toe, Here. Hou hulle veilig, die week wat voor lê. Ons bid gaan voor hulle uit. Maak hulle paaie vir hulle gelyk, Here Jesus. Stuur die engele as dienende geeste voor hulle uit, Vader. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen.